Hi, ek is Tanya Tyler van Tylers in Kloofstraat in die Kaap. Angelique was nou net hier vir 11 ure vir haar nuwe look. Sy het gekom met baie donker rooi hare wat 'n baie moeilike ding is om van ontslae te raak. So ons moes eers vir ure stadig van die rooi uitgetrek het en toe 'n bietjie van 'n ash deposit het en toe die ligte slepe begin het. Reg voor, dan skud jy dit. Druk dit so 'n bietjie op. Okay, flik terug. Wat is hierdie? Daar's Giselle Bündchen krulle. Pragtige dag in Bantry Bay. Ons is by Portman House. Ons het vir Angelique gister al afgevlieg en sy het 11 ure in die salon spandeer om weg te kom van Clara se auburn hare. Sy het nou meer haar natuurlike haarkleur wat meer 'n koperige bruin is. En Angelique het bietjie met ons meegedeel hoe traumaties dit was vir haar om as 'n rooikop groot te word, oor hoe die kinders haar gespot het en dat sy dit nie vir haar eie kinders eendag toewens nie. The pain I had to go through with this red hair. Ja. I mean, ek onthou hulle het liedjies vir my gesing. Jy weet daai rooi kop, curry kop, het jou ma se curry op en help, help, bring die water, bring die sand. Angelique is aan die brand. Sulke stap. Maar nou is sy volwasse genoeg om dit te hanteer en almal beny haar nou vir hierdie pragtige rooi hare wat sy het. Mense kleur altyd hulle hare, maar jy lyk nou maar net die beste met jou natuurlike haarkleur. Daar's 'n rede hoekom jy rooi hare het of muisvalhare het. Hier is 'n hele span mense wat werk. Ons het 'n stilis, ons het 'n haarstilis, 'n grimeerkunstenaar, die fotograwe. En vandag laat ons haar net mooi lyk. Sy was altyd, ons vat haar weg van die trippelende Clara aan 7de Laan en ons wys bietjie meer Angelique se eie styl en ons wys vir haar wat die nuutste modes is, met die oog op Boer soek 'n vrou wat sy nou gaan aanbied. En net laastens jou Boer soek 'n vrou tipe van aanbieding, hoe voel jy daaroor? Ek sien baie uit daarna. Dit is 'n nuwe challenge, maar ek is terselfdertyd baie bang want nou het ek nie meer karakter agter wie ek kan skuil nie. Dit is nou ek, Angelique. So ek hoop maar die mense hou van wat ek doen, hou van my en hou van my styl van aanbied. En ek hoop hulle hou van die nuwe look natuurlik.